Dit is toch so maklik om dinge as vanselfsprekend te aanvaar. Vooral as dit reeds van kindsbeen af met jou is. Kyk jy hoe maklik is dit byvoorbeeld vir jong kinders om hul ouers as vanselfsprekend te aanvaar. Persone wat hulle al sedert hulle baba jare ken. Net so is dit vir ons ook vreeslik maklik om die son, die hemelruim, die lug wat ons inasem en die grond onder ons voete as vanselfsprekend te aanvaar. Ja, die bestaan van die wêreld is ook iets wat 'n mens dikwels as vanselfsprekend aanvaar. Nie waar nie. Waarom is daar iets in plaas van niks nie? Hoe dikwels bepeins en ons hierdie eeueoue filosofiese vraagstuk? Waarom bestaan die heelal op sigself? En al die pracht en grootsheid daarvan en al die asemrowende dinge daarin in die eerste plek? Dit is natuurlik 'n logiese teenstrydigheid, gewis 'n massiewe een. Maar wat as ons heelal en alles en almal wat daarin is, nie hier was nie? Volgens die nuutste wetenskaplike teorie, want hulle is geneig om te verander, het ons heelal in 'n stadium nie bestaan nie. Met ander woorde, die bestaan van die aarde en alle lewe daarop is afhanklik van iets wat het vooraf gegaan het. Dit is gewis 'n wonderwerke dat ons enigszins hier is, ten spyte van allerhande mites oor die heelal wat uit absoluut niks ontstaan het nie, of dat dit die gevolg van een of ander wiskundige formule is. Bestaan dit egter, omdat die Skepper God dit, as ook alles wat daarom is, gemaak het. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 13 Mei.